Hallo? Hallo julle manne. Kyk, ek wil net vir julle sê man. Julle wat mos nou meer as een girl wil aanhou of meer as een vrou wil hê. Is niks. Kyk, julle wat getroud is ook, verstaan, skei my vrouens en na seker soveel jare dan kom party man mos nou weer tot daai punt. Hy en die vrou besluit nie, hulle gaan nou weer trou en dan gaan hulle aan met hulle lewe. Maar wat ek nou vir julle wil sê man. Onthou, julle sien hy stuk Chris Hiles by Van Dalen. Ek kyk het gereed, dis vir nog, ek dink nog klaar gemaak, maar nou, jy sien vir Heidi. Heidi het mos nou vir hom lelik vasgeloop, man. Hy het nou vir sy vrou gehad, en hy het daarna Van Dalen ontmoet, en dan tussen toe gaan hy aan met sy vrou, met Dalen en sy vrou, en toe van die voet, nee, maar hy toe Van Dalen, en toe wil hy nou skei, toe skei, maar toe vra die vrou Van Dalen om maar aan te gaan met die man, sodat sy kan, net die kinders 'n pa het. Okay, right, dis nou so gebeur. En toe meet sy mos nou die ander vir Jas of wat ook al, hy meisie moet sy. Las. En Las gee hom sommer 'n super lassietjie, as jy met my wil die mekaar wees, dan moet jy vir my vat. Ek wil alleen vir jy nie meer, ek wil nie jou deel met iemand anders nie. En as ek jou, as jy uit, as ek uitvind jy vat my vir 'n totie, dan gaan jy lelik spyt wees. Jy gaan betaal. En hy speel die game, sy sê nee, daar is niemand anders nie. En met die tyd toe follow sy vir hulle toe kry sy, nee, maar hy is nou altyd die mekaar met sy vrouens. En hy weet, hy weet na, hy weet hy. En die ander aand toe hy nou weer kom om nou seker dink breakfast of iets te eet, so steek sy vir hom voor sy plek dood met 'n mes. Nou oppas julle manne jong, laat julle nie dieselfde ding ook kom nie. Want hy vrou die Bybel soos sê. Want die Bybel nie vir jou doodsteek nie. En hy het vir haar naam die kinders nie. So vat, wees maar tevrede. Moenie een wat jy het, man. Moenie nog soek nie. Ek meen, hy sê mos alles wat die ander ook weet wat jy het nagevind het. Dis maar altyd vir julle kan sê, maar mooi dag vir julle manne. Geniet dit, né? En oppas, wees versigtig.